Is jy werklik gelukkig? As jy vandag jou lewe in oogskou neem en jy doen 'n introspeksie en jy kyk wat rondom jou aangaan, is jy werklik gelukkig? Kan jy vandag met 'n eerlikheid sê jy is gelukkig? Ons almal is op soek na geluk. Ons almal wil graag iets in ons lewens hê wat 'n standvastigheid bring, wat vir my iets gee vir die toekoms waarna toe ek kan werk en na toe na streef, wat my gelukkig maak sodat ek kan aangaan. Maar ek glo die probleem is hoekom baie mense nie gelukkig is nie en hoekom ons nie ware geluk kan vind nie, is omdat ons te mekaar raak. Die twee woorde wat ons in die Afrikaanse taal het, wat ons by mekaar wil sit en dit op dieselfde manier wil toepas in ons lewe. En dit is dat daar 'n verskil is tussen geluk en vreugde. Nou vreugde kan ook blydskap wees. Daar is 'n groot verskil en ons moet die twee verskillende kan raak sien om dit doeltreffend te kan toepas in my lewe sodat ek 'n gelukkige mens kan wees. Want God wil hê ons moet gelukkig wees, maar daar's 'n geheim daarin. En dit is waarna toe ons vandag kyk, maar kom ons kyk eers 'n bietjie wat is die definisie dan van die twee? Die een definisie dan is die definisie van geluk is om wat die woordeboek nou sê in op Google is om 'n gunstige toeval of meevalletjie te kry. Met ander woorde, daardie soort van geluk kom oor jou pad wanneer iets gebeur wat buite jou beheer is, maar dit jou positief beïnvloed of jy daaruit iets baat wat jou op 'n tydelike manier, want dit is wat hierdie geluk is tydelik gelukkig maak. Dit is soos om die lotto te wen of iemand wat jou uithelp en op 'n tyd wat jy dit nie verwag het nie, of jy 'n oplossing kry, 'n tydelike oplossing kry wat van iets wat gebeur waarna toe jy nie gestreef het nie of nie beplan het nie. Maar let op, dit is tydelik van aard. Hierdie soort van geluk hou nie vir ewig nie. Want ons almal se geld, as jy die lotto gewen het, meeste van die tyd wat ek al gehoor het van mense wat lotto gewen het, se geld is binne 'n kwessie van 'n tydperk op, want meeste van hulle weet nie hoe om daai geld te werk nie ensovoorts ensovoorts. So dis tydelik vanaand. Of iemand wat vir jou help. Jy weet, nie alle mense is altyd in jou lewe nie. Of jy weet jy het 'n oplossing, maar jy het nie 'n oplossing vir sê maar byvoorbeeld jou werk, maar dan kom daar weer iets anders te op waar jy weer 'n ander oplossing moet kry, weer 'n ander uitweg moet hê. Of jy beplan jou lewe en dan drasties verander jou lewe as gevolg van omstandighede, want ons leef juis in 'n tyd van onseker omstandighede en moeilikhede en die wêreld is te mekaar en dit is juis 'n faktor wat maak dat ons as mense ons geluk verloor, want ons heg ons geluk aan die tydelike waarde van geluk. En dan gebeur daar dinge rondom ons, daar kom 'n epidemie oor ons pad, ons verloor ons werke, ons geld raak op en dan verdwyn ons geluk ook. Maar dan is daar iets anderste. En dit is waarna toe God wil hê ons moet streef en in ons lewens moet sit en maak dat dit die dryfkrag in ons lewens is. En dit is nie 'n tydelike geluk nie, maar die definisie van vreugde is dus dan 'n ervaring in 'n ewige blydskap en geluk. Dit is nie iets wat jy kan produseer nie. Dis nie iets wat jy kan net ontvang nie. Dit is iets wat buite jou is, wat in jou lewe moet kom. Dit is iets wat in jou gevestig moet word, wat jy geen toedien daaraan het nie.
En dit is waarna toe ek vandag met jou wil gesels, sodat jy die verskil kan sien en sodat jy 'n ware gelukkige mens op hierdie aarde kan wees, want God wil hê dat ek en jy gelukkig moet wees. En daarom gaan ons kyk na 'n baie bekende teksvers en veral in die Engels. En dit is wat by my eye opgekom het. En dan gaan ons, ek gaan dit eers vir jou lees in die Engels en dan lees in die Afrikaans. En hierso dit gaan in Nehemia 8 vers 11. En Nehemia praat met die mense hierso oor die wet. Dis nie iets wat lekker is nie. Die wet is iets wat, as die mens dink aan die wet, dan dink 'n mens aan reëls en 'n mens dink aan beperking ensovoort. Maar hier noem my tydens wat ek praat oor die wet, 'n baie profound teksvers wat ons gebruik, ons haal oor hierdie stukkie, maar ons vergeet die res. En dit is Nehemia 8 vers 11 wat sê, "The joy of the Lord is my strength." The joy of the Lord. Nou daai joy is anderste as die gewone geluk. Maar dit noem my tydens wat hy praat oor die wet. Nou die Afrikaans sê dieselfde teksvers. Verder het hy vir hulle gesê, gaan eet lekker spys en drink so dranke en stuur porsies aan hulle vir wie niks berei is nie, want hierdie dag is heilig aan ons Here. Dan hierdie gedeelte, wees dan nie bedroef nie, want die blydskap in die Here, dit is julle beskutting. Dit is dan hierdie bekende gedeelte in Engels. Wees dan nie bedroef nie, want die blydskap in die Here, dit is julle beskutting. Dit praat hy tydens die wet. En dit is my baie interessant, maar iets baie wat vir my uithaal in hierdie geleesde stukkie sê ons moet blydskap in die Here. Andersins, goed wat buite van afkom, goed wat my beïnvloed, wat my bly maak, wat my gelukkig maak, is tydelik van aard. Maar blydskap in die Here is net in die Here te kry. Nêrens anders dan nie. En dis iets wat ek en jy moet verstaan, dat hierdie blydskap net in die Here is. En dan sê hy verder, dit beskerm my en dit gee my krag. En ons moet dit verstaan. Dit is wat my motiveer, dit is wat my laat aangaan, dit is wat my laat tik, soos die Engelse mense sê. Hoekom? Want ons moet een ding verstaan. Daai blydskap word geproduseer, word opgewek in my lewe omdat God is. Hy is heilig. En daar kan net oor hom bewonder word oor sy grootheid. En dit skep 'n diepe blydskap. Wat die mens laat ek eerder vir myself nou in die rede val. Ons is die afgelope tyd word ons so gebombardeer, selfs in die kerk, en ek wil spesifiek praat ook, selfs in die kerk, oor die mens, dat die mens so wonderlik is. Baie liedjies wat ons sing, gaan deesdae oor die mens. Wanneer daar gepreek word, gaan oor die mens, dat die mens so wonderlik is, dat die mens opgehef moet word, dat God die mens so lief het, dat God die mens wil red, dat God die mens wil verlos uit sy benarheid, dat God die mens wil ekoop. Maar dit is nie wat dit hier sê nie. En dit is iets wat ons totaal uit ons lewens uit moet verwyder. Dit gaan nie oor my en jou nie. Dit gaan alleenlik net oor God. Oor God se goedheid, God se krag, God wat wonderlik is, God wat die God is. En daar geen ander God is nie. Want jy sien, die mens se gebrokenheid, want ons is gebroke mense, maak dat daar in homself nooit ooit blydskap kan wees nie. Jy is oor die mens se gebrokenheid en sy geskaapenheid. So, die essensie van hierdie hele saak van hoe om blydskap te kan hê in ons lewens, moet die fokus altyd na God toe wees
en nie na my of mense rondom my of my omstandighede nie. God is die bron van blydskap. En sodra ons dit kan verstaan en toepas in ons lewens, sal ons hele manier van leef en uitkyk op die lewe totaal en al radikaal verander. So ons aanbidding teenoor God is nie 'n moeitevolle daad nie. Want dit klink baie keer mense wat God moet aanbid, soos wat ek met mense praat en luister. Ag, ek moet alweer Bybel lees. Ag, ek moet alweer by byeenkom wees. Ag, ensovoorts. Is nie 'n moeitevolle daad nie. Maar 'n spontane daad omdat jy hom geniet en hom wil dien, omdat hy jou bron van blydskap is. Daarom moet ons gedurig op 'n plek wees, waar ek bewus word en bewus is van blydskap en geluk in my lewe. Daarom moet ek stil word en stil wees voor die Here, in sy teenwoordigheid tyd spandeer en net weer in kontak kom met ons bron, sodat sy storie, die evangelie, weer met blydskap my volkome kan maak. Want as mense so opgewonde kan raak oor die wet en dit so 'n geweldige effek in hulle lewe kan hê, wat 'n ewige blydskap in hulle kon gekweek het, hoeveel te meer kan ek en jy vandag nie opgewonde wees en blydskap hê oor hierdie wonderlike storie van die evangelie van Jesus Christus nie. Daarom, mense, moet ek weer by 'n plek kom waar ek dink en besef oor wat hy vir my gedoen het, dat hy vir my gesterf het en die prys behaal het in my plek, en daarom kan my blydskap nie gekeer word nie. Daarom is my blydskap volkome, want ek het geen aandeel in hierdie storie nie. Ek kon nie 'n bydrae maak nie, maar ek totaal en al net oorgee en myself bewonder oor die grootheid van God. Daardie storie kan nooit ooit oud word nie. En dit is wat my laat aangaan en die krag gee. En ek wil dit in hakies sit, my blydskap gee. En ek wil vir jou in hierdie tyd aanmoedig dat jy net weer gaan sit en dink en bepeins oor hierdie mooi storie, hierdie ware gebeurtenis wat ons lewens totaal en al verander en verryk. Mag dit die bron van ons blydskap wees en nie al die tydelike faktore en byhangsels in ons lewens nie. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ek vir elkeen kan bid dat ons blydskap nie 'n buitefaktor gekweek is deur menslike faktore en menslike hande wat 'n bydrae maak het, maar dat ons blydskap binne-in is en vir ons die krag gee om aan te gaan, want ons het geen toedoen daaraan nie. Dit is God alleen, want in God, in die Here is die blydskap, en in die storie van sy verlossing in my lewe maak dat ek bly kan wees. En ek wil bid vir elkeen dat hierdie blydskap ons volkome sal wees in ons lewens. En ons sê vir baie dankie. Amen.